Darius, jy kan so lank vorentoe kom. Ek en hy het al 'n paar gesprekke gehad, maar hy sal seker self met julle deel nou. Ek wil nou nie die hele storie uitgee nie. Hy kom van Bloemfontein af. Vergewe hom daarvoor. Is Bloemfontein regtig so 'n lekker plek? Bitter lekker. Okay. Hulle speel net nie lekker rugby nie. Lekker om vir Darius hier so te hê. Ek het 'n paar gesprekke met hom gehad oor die laaste paar weke en hy sê die omgee dat ek dit sê nie, tot so 'n week en 'n half terug het hy gesê, "Jesus Leon, ek weet nie of ek reg is hiervoor nie." En toe uit sy eie uit stuur hy vir my seker 'n paar dae later boodskap. Weet jy wat, ek is reg. En dit sê vir my die Here het met hom gepraat. So dit is wonderlik dat jy hierso is. Ons sien regtig uit om te hoor wat die Here deur jou wil deel. Ons gee vir hom 'n lekker hande klap. Môre. Ja, soos Leon gesê het, Erik was so, ek weet nou nie, maand terug by ons gewees in Bloemfontein by Geloofsentrum wat hy ook die Pinkster hanteer het. En hy het gesê daar dat die Here het 'n neiging dat hy ons uit ons comfort zones uitvat. En dis presies wat gebeur. Ons moet net gehoorsaam wees aan die Heilige Gees. Ons moet toelaat dat die Heilige Gees met ons praat en dan gehoorsaam wees. Dit wat op jou hart is, dat ons dit kan deel met elke ene. Ek glo vas dat ons mans moet meer getuig. Ons moet meer met mekaar praat. Ons moet meer met mekaar tyd maak vir mekaar. Om jou bagasie ook bietjie, maar dit sal nou later in my getuienis wees, dat mens nou maar net bietjie hart kan oopmaak, daai gewig van jou, wat elke ene dra in sy rugsak, op sy skouers, dat jy dit letterlik kan ligter maak vir jouself. En dis baie belangrik is. Hoekom is ons selfmoordsyfer so hoog? Hoekom depressie so hoog? Dit is maar weens ons mans wat net dit opbou en jy voel te trotsig man om letterlik met enige iemand net te kan oopmaak en te kan praat oor wat tans in jou lewe aangaan. En dis hoekom dit vir my so spesiaal is om vanoggend saam met julle hier te wees. En dis eintlik wat ook ek en Leon het 'n afspraak later vanoggend. My hart is regtig om so iets in Bloemfontein. Daar is al woensdaagoggende. Maar dat ek so iets in Bloem kan begin by die Baptiste Kerk. So ja, ek wil vra dat ons net gou weer die oë sluit. Ek wil ook net reg begin en open. Here onse Vader, dankie Here. Dankie dat U met my vandag is en dat U met my 'n afspraak gemaak het met hierdie manne vanoggend en dat ek vanoggend hier kan voorstaan en net kan getuig. Die liefde, die ervaring, dit wat U aan my lewe gedoen het en aan soveel ander alreeds, dat hulle reeds kan getuig van hoe groot en magtig en kragtig U is, Vader is. Here, dankie. Dankie dat U my tans uit my gemaaksone uitvat, maar dat ons hierdeur kan groei. As pa, as man en as mens. Ek bid dit in U naam. Amen. So gou vir julle 'n bietjie agtergrond te kan gee. Ek is in die sakewêreld, ek is 'n verteenwoordiger vir verskeie brands.
Ek het 'n groot area wat ons maar dek in die Vrystaat, Noordwes, Noord-Kaap, Lesotho. En dit beteken ook dat ek maar baie min by die huis is en saam met groot sakemanne, reps, besigheidseienaars en so, op 'n gereelde basis uitgaan, kuier en weet mos maar hoe werk die besigheidswêreld. Jy doen vergunningkies en om die deal deur te kry. So wat mense nie altyd op trots is nie, maar ons moet geld inbring om kos op die tafel te kan sit. So dit was die siening gewees vir baie lank. Tot een dag wat ek ook weer 'n afspraak met die Here en hy het gesê, hierdie naweek het ek met jou 'n afspraak. En dit was 21 Augustus 2023, wat ook Erik Woltniet se vader in Bloemfontein kom aanbied het. Hy en Dries. En die Vrydagoggend was ek so presies vanoggend se ek weet nie, moet ek nie, wat se verskoning kan mens weer uitdink om dit nie te kan bywoon nie. En die Here het net gesê, jy gaan, ek het met jou 'n afspraak. En so het dit gekom dat ons toe nou dit die Vrydag bywoon. Woltniet se vader het ongelooflik baie inligting. Erik is daai persoon vir my sê, gaan jy dit nou weer 'n keer bywoon? En ek sê vir hom net, elke keer wat ek dit bywoon, is dit ek het so 'n boekie van Woltniet se vader wat ons notas maak en ek gaan elke keer terug en kyk ek na wat ek as man moet verander in my huishoudelike lewe. En hulle was een keer ook in Bloemfontein en 2 weke later toe ek die voorreg gehad om Cassie self in Hoopstad na te luister. En in daai 2 weke het ek 10 ander punte gehad as man om te kan verander. En is klein goedjies, dis regtig klein goedjies, maar as jy daai goed in jou lewe implementeer, verander dit jou as mens heeltemal. Radikale verandering vind plaas en ons liewe Vader is teenwoordig, hy doen goed wat ons nie aan kan dink nie. So het dit gekom dat ek die Vrydag aand toe nou, Erik het die eerste sessie aangebied. En ek het 2 dinge het vir my uitgestaan. Wat 'n verskil kan ek gaan maak as man, as pa? En dit het duidelik vir my uitgekom, 2 eenvoudige dinge. Kyk na jou taalgebruik en los alkohol. Nou dis baie moeilik vir ons mans, veral Vrystaat mans. Die rugby besigheid, dis regtig moeilik gewees. Ek het baie lank gevat voor ek daaraan aandag gegee het. En ek het daai 2 dinge gevat en eerste in my lewe gaan implementeer. En deur dit het ek gehoorsaam aan die Here en het hy met my begin 'n pad stap. Ek was 'n Christen, ek het in 'n Christelike huis groot geword, elke Sondag kerk toe gegaan, gedink dit is reg, ons kan, dit is 'n ware Christen, om Sondag kerk toe te gaan, hier en daar, jou geldjie te gee, goeie dinge te doen, maar nooit werklik so intieme verhouding met die Here te gehad het nie. En het dit daai naweek vir my spesifiek uitgestaan wat ek iets anders ervaar het as man en pa. Elke keer wat ons
as 'n gesin by mekaar kom. Daar was nie by my huis op daai stadium Bybelstudie nie. So ek is bevoorreg, die Here was my genadig, dat ek met 'n wonderlike vrou getroud is, wat regtig agter my staan, my geback het, as ons die Engels kan gebruik. En gee ons alle eer aan die Vader, dat hy vir my regtig so 'n persoon gestuur het, en wat ek mee getroud is. En ons het 2 kinders, 'n seentjie en 'n dogtertjie. En dis ook, ons het vir die Here gevra, kan ons asseblief 'n seentjie en 'n dogtertjie en naby aan mekaar, en dit is presies wat hy vir ons gegee het ook. Ons het eers gesukkel in die begin. Dit was regtig moeilik. Dit is nie net van nie, maar ons gebeur op die Here se tyd. En moet daar nie goed afgedwing word en ja, dis iets wat jy self met die Here 'n band stap, en hy sal vir jou die deure oopmaak op sy tyd. Die Here wat toe is, jy voel as man, mens, dat ons is geneig om, ons wil dit op ons tyd, ons manier. Daai tyd ook, ek het my maniere gehad, ek het my dinge gehad, ek het my way gehad om goed te doen, wat ou nie altyd trots op is nie, want as jy nou terugkyk, dan sê jy van, hoe kon jy so 'n man gewees het vir jou kinders, 'n pa vir jou kinders, en 'n man vir jou vrou. En dit het so gekom van, ek het toe stelmatig wat ons geworstel het met die alkohol ding, en ek het ek kan nou net gaan presies kyk hier, 16 Desember 15, in die aand van die 15de Desember, het die Here met my weer 'n afspraak gemaak, en die Heilige Gees het met my 3:00 die oggend gesê, en ek het dit duidelik gevoel, hoe hy met my praat en sê, raak van dit ontslae, jy gaan nie daarvan af loskom nie. En dit was weer eens, was dit vir my maar moeilik gewees, en ons het die oggend opgestaan, en ek het geworstel vir baie lank. Ek het met 'n persoon kontak gemaak, en hom vertel van wat nou moet gebeur, en hy het gevra, kan hy my kom help? Ek sê nee, dit is iets wat ek nou met die Here self moet uitklaar, en 'n bietjie skuurwerk, skaafwerk hier en daar. En so het my vrou later opgestaan, ek deel dit met haar, en dit was 10:00 die oggend, toe sê ek vir okay, kom ons kry al die goed by mekaar, en ons het so 'n lekker braai area, wat ek was daai ouens wat die KWV's, het ek 'n versameling van jou enetjie, wat die toue vasgehou word, van 'n Richelieu tot 'n KWV 25, die hele versameling. So dit was vir my baie erg gewees, op daai stadium, om te kan sê, dat ek moet gehoorsaam wees aan die Here. En wat hy vir my daai tyd gesê het, en met my gewerk het. Maar ons het alles by mekaar gemaak, daar gesit, en die duidelike boodskap was van, jy mag nie, baie ouens wat ek in die storie mee deel, sê vir my, maar hoekom het ek nie dit uitgedeel nie? Ek weet wat alkohol doen aan ander. Ek weet waardeur ek gegaan het. Ek weet dat dit my huwelik amper verwoes het. En dit was net ek het 'n vriend gehad op 'n stadium, daai week, wat ook
vir my gesê het, dat hy het gaan deur 'n moeilike tyd en het ek dit net so ervaar in hom, dat ons het die aand ook uitgegaan nog, maandag die 14, wat is dit nou, die 13e, 12de, ek het nou nie daai datum nie, 12de Desember. En dit was my punt waar ek gesê het, ek moet as pa kan verander, want ons het uitgegaan, nie baie gedrink nie, maar daai aand weet ek nie hoe ek by die huis gekom nie, ek weet nie wat daai aand gebeur het nie, maar ek het verskriklik siek geraak in die oggend, toe ek opstaan, toe is ek glad nie trots op wat ons die aand gedoen het nie. En het ek net gesê, is dit die manier hoe ek my 5-jarige dogtertjie wil blootstel aan, my 7-jarige seun. Nou die ouens wat die Walt nie te vader, jy het jou 'n periode van 6 tot 10 jaar wat crucial is vir kind wees. En ja, ek het 'n gedeelte van my seun verloor, gemis. Ek mens nie oor bly is nie, maar dit is die pad wat die Here met my gestap het, wat hy vir my uitgelê het. En ek dank hom dat ons daai tyd gehad het, want dit is deel van jou groei as man. Dit maak die verskil van my en iemand anders. Anders as almal dieselfde was, dit wat jy voel, dink, doen, presies dieselfde was, hoe sou dit gewees het, hoe sou ons kon groei? Maar die liewe Vader het vir ons elkeen 'n unieke plan wat hy klaar vir ons uitgelê het, wat hy klaar gestap het. So het dit gekom toe nou, dat ons, dat dit toe nou al geworstel het aan my, van hoekom doen ons dit? Hoekom is ek trots op dit wat ek gisterand ervaar het, gedoen het? En die antwoord is nee, ek is nie. Ek het baie spyt vir vandag, dat ek dit nie vroeër kon agterkom nie. Maar so het dit toe nou gekom, dat die Heilige Gees weer my herinnering, en gesê het, raak van dit ontslae, kom terug, kom in lyn met God se plan met jou. En het ons die bottels begin oopmaak, en ek het dit in die drein afgegooi. Ek is tot vandag toe baie dankbaar, want daai oggend, daai dag, het my hele lewe verander. Het ek die Here toegelaat in ons huis. Ek het begin Bybelstudie. Ons het dinge het net radikaal verander in ons huis. Wat ek hom loof en prys, dat ons 'n verandering gesien het, plaasgevind het. Vrou dit ervaar, kinders het dit ervaar, word nie meer goed afgedwing op hulle nie. En was dit 'n wonderlike tyd in my lewe, om te kan sê, ek is klaar met alkohol. Van daai dag af, gebruik ons af en toe nog soms ietsie, maar as ek kan sê dat mens weet sommer dadelik, ek is weer besig met die verkeerde dinge. Die Here maak so dat hy vir my 'n bitter smaak in my mond het, wat dit nie vir my meer so lekker is nie. En dan vra ek myself net af, maar hoekom? Hoekom doen ek dit weer? En is dit in ons menswees? Ons hou van uit lyn uit te gaan, uit jou baan uit te gaan kyk. Werksgeleenthede, gras lyk altyd groener aan die ander kant. Maar kom jy daar, dan is jy spyt soms,
Jy het daai besluit geneem. Daai kant toe gegaan, kom weer terug in jou lyn. En dis presies die pad wat ek gestap het. Ons het so ook na Walt nie se vader die Sondag, ek en my vrou, het ons 'n koffie gaan drink, kinders het speelarea, en het ek aan haar bely, dat ek jammer is, dat ek moet om verskoning vra, dat sy al 12 jaar met my kon uithou. 12 jaar wat ek haar in haar boksie gedruk het, wat ek gedink het, dis die regte manier. Dis die way hoe ons moet regeer, hoe ons as manne met ons vrouens moet wees. Wat die slegste vir my was, is op daai stadium, trane het so geloop oor haar wang, en sy het vir my die volgende gesê: weet jy hoe dankbaar is ek, dat jy van hierdie besluit geneem het? Want ek het nou al vir 'n geruime tyd met die Here geworstel, en vir hom gevra en gebid, dat hy met jou 'n afspraak kan maak, en dat jy kan verander, want ek sien nie meer kans nie. So 2023, einde 2023, het sy 'n ultimatum aan die Here gestel, om te sê, as hy nie met my ontmoeting het nie, is ons huwelik verby. Sy kan nie voortgaan nie. Yes, manne, dit slaan 'n ou. En is swaar en is moeilik. Maar weer terug te kom, dis hoe ons groei. As ek nie dit gehoor het op daai stadium nie en geproe het, sou ek net aangegaan het, sou ek verval het. Het die duiwel weer oorwin, nog 'n huwelik wat verwoes is. Kinders wat sonder 'n pa, gebroke huis groot word. Ja, dit is nie maklik nie. Jy kry wat obstacles, maar op daai stadium was dit vir my, dankie dat ons so vrylik, die eerste keer wat ons werklik 'n gesprek het, om te kan sê, herken jou foute, en het 'n gesprek met jou vrou. En is my vraag ook vanoggend vir julle, hoe lyk dit by jou huis? Hoe werk jy met jou vrou? Hoe praat jy met jou vrou? Hoe tree jy op teenoor jou kinders? Hoe sien jy jou kinders jou? As ons as buitestander vir jou kind sal vra, hoe gaan dit by die huis? Hoe gaan dit tussen mamma en pappa? Wat sal hulle antwoord wees? En daai los ek by julle vanoggend, om self te gaan ondersoek instel. Want by my was dit nie goed nie. Kinders het, as pappa op 'n Vrydag terugkom van die huis af, gesê, Mama, pappa is weer terug, ons moet hierdie goed wegsteek, ons moet dit doen, huis moet skoon wees. En was hulle nie baie opgewonde om my te sien, dat ek weer terug is by die huis nie. Maar, daar's hoop. Ons liewe Vader se genade is groot. Dis 'n geskenk wat hy aan ons elkeen gee. En kan ek net sê dankie. Dankie dat ek daai besluit in 2023 kon neem. En dat hy mense, organisasies
op 'n ou se pad stuur om hierdie te kan hoor en dat ons as manne net die besluit moet neem. Hoe gaan ek vorentoe? Hoe gaan ek vorentoe leef? Julle die inhoud vandag, julle hoor my getuienis, julle ervaar dit. Ja, dis dalk nie. Ek het gister met Erik gepraat gesê, hoe begin ons? Dis die eerste keer wat ek werklik met julle kom praat of voor mense so praat. Ek is nie 'n mens, ek is 'n verteenwoordiger, maar jy praat tussen 2, 3, 4 mense maksimum. Ek is nie 'n ou wat voor so crowd kan praat nie. En dis weer eens net hoe groot hy is. Vat jou heeltemal uit jou comfort zones. Ek en Erik het vanoggend in die kamertjie en ek het vir hom sê, ek het so rustigheid in my hart, wat ek nie kan ervaar. Ek kan dit nie oorsit in woorde nie. En ervaar ek dit net weer eens, dat hy vat jou uit jou comfort zone uit, maar die Heilige Gees praat deur my vanoggend met julle. Hy het sy boodskap, jy kan hoe voorbereid wees. Maar hy werk deur my om vir julle 'n boodskap te gee. Kom ek by die tweede vraag. Hoe lyk dit by jou? Laat jy die Heilige Gees toe? Ek het nou die dag baie interessante gehoor. Besluite wat geneem moet word, as jy groceries gaan koop. Vra ons, het ons werklik hierdie nodig? Is dit in ons budget? Hoe lyk dit? En eerder te kan sê, Hemel, Here, werk deur my. Het ek hierdie werklik nodig? Gee 2 tree terug. Laat die Heilige Gees met jou werk en praat. Maak 'n bewusmaking in jou lewe dat alles wat jy doen, verheerliking in die naam van die Here is. Ons vat as mans, paas, dit van selfsprekend om net vinnig goue besluit te neem. Ag, dis iets kleins, dis nie iets ernstig nie. Ons doen dit sommer net. Ons besluit namens almal. Maar ek wil julle vra, en ek nooi julle uit, om dit ook te kyk na en te investeer in jou eie lewe, want dit verander 'n mens. Dit 'n ander uitkyk in die lewe. Jy ervaar net iets anderste, wat mens nie kan beskryf vir iemand nie. Ek as pa is nie trots op wat ons gedoen het nie, maar ek het 'n bietjie geproe en dit het my hele lewe verander. En so dis nooit te laat nie. Dis nooit te laat nie. En kan jy 'n verskil gaan maak? Daar waar jy tans sit en iets ervaar waaraan jy dalk moet werk. En vra ek, as jy hulp nodig het, uit te reik. Julle is 'n lekker groepie mans hierso. Klaar op die regte plek, regte ondersteuningskanale, goed wat ek nie geken het nie. En vra ek ook vanoggend, hoe lyk dit by jou? Wat is jou ondersteuning
Wie van julle het mentors? Wie hou jou accountable? Dis belangrik. Jy moet met daai persoon bereid wees om jou diepste donker of geheim dit kan deel. Maar weer kom dit terug, dat ons as mans met iemand moet oopmaak en 'n gesprek te kan hê. Gebeur daar net dinge waar ons as mans by mekaar kom en net jou hart teenoor mekaar kan oopmaak en praat. Sê waarmee struikel ek? Ek het so 'n lysie onlangs wat ek gemaak het. Dinge wat nog in my lewe waaraan ons moet aandag gee. Lysie is neergeskryf en ek het met die Here gaan sit en gesê, Here, ek gee hierdie vir jou. Sy bloed is daaroor gewas en het hy my vergewe. En dank ek hom vanoggend dat ek hier kon wees en met julle dit kon deel. En wil ek jou uitnooi om terug te gaan om te gaan kyk, hoe lyk dit by jou? Om veranderings aan te bring in jou lewe. As dit nodig is, indien dit nodig is. Ek wil gou vir julle net die teksversie, ekskuus. Ek sluit af met die volgende, Spreuke 4 vers 23. Wees versigtig wat in jou hart aangaan, want dit bepaal jou lewe. Dankie julle. Vriende, goeiemôre. Ek het die voorreg gehad om aan die ander kant van die tafel te sit saam met Darius. So ek gun my asseblief dalk net 5 minute om sommer net die ander kant van sommer net belewenis wat ek gehad het saam met Darius met julle ook te deel. Ek dink ek het vir Darius so 5 jaar terug ontmoet. En hy was een van die gesigte tussen 'n saal vol mense en net nog 'n gesig. Ek het nie eens om raak gesien nie. En ons het maar net The World Needs a Father aangebied. En 'n jaar later, toe ons terug na Bloemfontein Baptiste gemeente toe en ons het weer The World Needs a Father aangebied. En ons kry toe die voorreg om die Saterdag aand by iemand te gaan braai. So ons is toe 'n klomp ouens wat die aand gaan braai by hierdie ou met die naam Darius. Nou weet ek nie wie Darius is nie en ons eindig uiteindelik by Darius se huis op. En dis toe waar ek hom ontmoet. Die Saterdag van die volgende jaar se aanbieding. En op 'n stadium in die aand, toe vra ek en Dries sommer vir Darius, toe sê hoorie, net vir interessantheid, jy het nou verlede jaar deur hierdie, is baie dieselfde skalk as Authentic Manhood. Dis baie dieselfde. En nou vra ons vir Darius, hoorie, net vir interessantheid, jy het nou die goed verlede jaar gedoen, die kursus. Wat het verander in jou lewe? Want 'n ou wonder altyd, jy praat met 'n klomp ouens en 'n ou het die voorreg om saam met mense te journey. En sommige mense se lewens verander en sommige mense se lewens verander net glad nie. En ons vra toe van hoorie, wat het verander in jou lewe? En hy vat ons toe na die braai area toe wat hy nou van gepraat het. En hy staan voor die braai area en hy sê, sien jy hierdie drankkabinet? Ek sê, wel, het lyk vir my soos 'n kabinet. En toe vertel hy vir ons hoe vol dit van al die drank was, want hy is 'n rep en om binne in sy bedryf besigheid te doen, moet jy drink.
Want as jy drink en jy kuier saam met die manne, dan maak jy geld. Jy skryf deals. En hy vat ons toe na die drankkabinet toe en hy sê, hierdie was vol drank. En die Here het so met hom gewerk, nadat hy 'n ontmoeting met die Here daai naweek gehad het, dat hy teruggegaan het en toe het hy vertel, hy en sy vrou het al die bottels so uitgepak en een vir een het hulle die goed se proppe afgedraai en in die drein afgegooi. En gister nog sê Darius vir my, "Jesus Erik, ek is so op my senuwees, ek praat nie maklik voor mense nie." En hier staan hy vanoggend sommer net om 'n stukkie te getuig van wat die Here in sy lewe gedoen het. Ek onthou seker so 'n jaar en 'n half terug sit ek by hulle in die huis in Bloemfontein en ek vra vir sy vrou, wat het verander in Darius se lewe? En sy deel met ons, sy sê dat daai eerste jaar het die Here vir Darius het sy vir die Here gesê, Here, ek is klaar met Darius, ons huwelik is verby. Daar is net nie 'n manier ek gaan verder voort soos ek nou aangaan nie, het sy gesê. En het sy vir die Here gesê, sy gee hom nog een kans. En dis toe nou toevallig in daai jaar wat die Here met Darius se ontmoeting het in sy lewe omdraai. En ek vra vir haar, wat het verander in Darius se lewe? En Darius se vrou sê, daar's niks wat nie verander het nie, alles het verander. Het was net so lekker om uit sy vrou se mond te hoor. Die Here het net alles het verander. Ons is nou op pad weer vir die 5de keer Bloemfontein Baptiste Kerk toe nou in Augustus maand. En elke keer daag Darius op, dan sit hy weer dan dink ek, hoeveel keer wil jy die goed nog hoor? En dan sê hy, maar ek het nog nie genoeg gehad van die Here nie. Ek soek meer. Ek het iets beleef. En ek het die voorreg gehad, soos hy gesê het, om saam met Cassie dit ook so bietjie meer as 'n jaar terug in Hoopstad aan te bied. Toe ons weer sien, toe ry Darius van Bloemfontein af Hoopstad, toe doen hy daar ook. So hele tyd terug het ons die voorreg gehad om dit aan te bied in PE. En Darius kry 'n kombi bymekaar en hy laai 'n klomp ouens en hy ry van Bloemfontein af PE toe en hy sê ons moet dit weer bywoon. Ek en Dries het die voorreg gehad om dit laas jaar in Woester aan te bied. Toe ons weer sien, toe stap hy in Woester in uit Bloemfontein uit. Hy sê ek moet dit weer bywoon. So ek het lanklaas iemand gesien wat so honger is dat die Here hom verder en dieper moet aanraak. So Darius, dis vir my voorreg om aan die ander kant te staan van wat jy vanoggend gedeel het, maar ook, dis mos maar dieselfde kant, dis uiteindelik wat die Here doen. So baie dankie daarvoor, we honor you for that, en uiteindelik is dit net die Here, dis net die Here. Dis nie the world needs a father nie, dis nie 'n spreker van the world needs a father nie, en ek kan getuig dat dit wat jy gesê het, absoluut die waarheid is. So, ek weet nie of daar vrae is vir Darius nie, maar ek dog toe nog maar net, ja. Ek het 'n stukkie getuig en dan net nog iets. Daniel Chester die oggend het Erik gepraat van the yumminess, né? Wie van julle kan onthou nie. 2 weke terug was Mariana Boysen hier gewees en sy het gepraat van hoe sy geproe het. Darius het vanmôre gesê, het jy al geproe? En jy proe nie iets wat op 'n afstand is. As jy iets proe, is dit in jou. En dis vir my opvallend hoe die tema deurtrek die afgelope paar weke. En dan net 'n stukkie getuienis. Jy het gesê minder drink en ophou vloek. Ek het so 2 weke, dit gaan nie oor my nie. Ek het so 2 weke terug stap ek by 'n ou in, ek lewer koffie by hom af. En ek en hy het 'n gesprek, seker so vir 2 ure. Ek het gister met Erik ook gedeel, maar elke tweede woord, nee, kom ons sê elke 4de woord is 'n vloekwoord. En yes, dit steek soos 'n dolk in 'n ou se hart in, maar jy gaan maar deur die gesprek. En die volgende oggend 8:00 bel hy ou my terug en sy eerste woorde was, hy het nou gister weer gehoor, ek vloek nie eintlik nie. En dan weet 'n ou gaan deur die lewe en jy dink jy kom op 'n punt waar jy sê, maar jy het nou al hierdie dinge gedoen, maar jy sien niks gebeur nie. Dit wat jy doen en hoe jy optree teenoor mense, het 'n impak. Moenie moed opgee nie, moenie moeg raak nie, moenie dink daai klein goedjies wat jy verander het nie impak op mense nie. Hulle sien, hulle kyk vir jou. Want jy is die Bybel wat hulle, ek weet die ou gaan die kerk toe nie, maar dis jy's die Bybel.
Enige vrae wat ons het vir Dries? Darius, selfe ding man. Sorry Darius. Enige vrae? Jou vriende. Het jy nog dieselfde vriende? Jou vriende word baie minder. Maar dis die vriende wat jy mee op pad kan stap, soos Erik nou gesê het. Ek is bevoorreg om hom, ons bly nou tans, ons is hierdie week in die Kaap gewees. My seentjie is deur 'n challenge met sy oogspiertjies, sy getuienis op sy eie, wat die Here op ons pad gebring het, mense op ons pad gebring het, wat kom gesê het dat daar 'n spesialis is, gewone oogkundige in die Kaap, en dit was hoe ek aan julle gekom het ook. Omdat ons van Bloem af kom, doen hulle ook 'n spesiale vergunning vir ons op Saterdag, sien hulle ons, en Erik het met die een Vrydag sê vir my, kom hier na toe, kom saam met my, ek tel jou op. En ek kan gou vinnig net daarop ook getuig, dat my seun se telling was 4 gewees. Gister na die 4de evaluering is hy 44. Nou wat dit doen is, dit maak dat jou van jou oog na jou brein toe, daai koneksie wat jy lees, te kan onthou, te kan spreek. So hy was baie op en af, baie de mekaar, nie altyd sin gemaak nie. En prys ons die Here dat hy deur 'n kliënt vir my gesê het, maar sy 2 seuns het deur dieselfde gegaan. En het ons by die dokter uitgekom. En kon ek in 3 maande my seun by die dokter kry en ook deur die proses gewerk het, wat weer eens vir my net, dis hoe ons liewe Vader werk met ons. Hy voorsien op sy tyd, sy manier. Enige vrae? Kom ons sluit af. Vader, wat 'n wonderlike voorreg. En ons wil vir kom dankie sê vir die lewe van Darius. Vader, dat U vir hom gebring het op 'n plek waar U met hom 'n ontmoeting gehad het. Heilige Gees, ons wil vra dat U hom vooruit sal gaan, sy paai vir hom gelyk sal maak, dat U hom sal oprig in 'n groep in Bloemfontein waar dit dalk baie keer taaf is. Maar ons weet wie U is, en ons weet U elevate ons. Hoe laer ons buig, hoe hoër elevate U ons, en ons sê vir U dankie daarvoor. Dankie dat ons vir Darius kon ontmoet vanoggend. Dankie dat U met hom 'n spesiale pad stap. Dankie dat hy U goedheid kon proe, en laat hy die goedheid deel met ander mense rondom hom. Ons bid vir sy gesin, sy seentjie se oë, dat U dit sal aanraak, al is dit deur 'n oftalmoloog, maar dat daar genesing sal kom, 100% genesing sal kom. Ons eer U vir die goedheid en die guns, en wanneer ons vandag hier uitstap, bid ons dat elke man vanmôre ietsie sal saamvat, en oor die naweek sal gaan deel, het sy het in 'n vriendekring is of by sy huis. Ons eer U. Amen.